Hierdie week in diepe waters. Sanet is geskok, Gys vra en Pam is nuuskierig. Dis jou voorskou vir 5 tot 8 Januarie. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom. En moenie vergeet om in te teken en die klokkie te druk sodat jy op hoogte sal wees wanneer nuwe video's opgelaai word nie. En as jy al ou vriend is, welkom terug. Kom ons duik sommer dadelik weg. Maandag 5 Januarie 2026. Gys en Joanna se nuwe ontwikkeling, ontstel Pam. Carla wil hê Arno moet vir toetse gaan en Tannie G kry die geleentheid van 'n leeftyd. Hooplik is dit in Italië, mens kan nie droom. Dinsdag 6 Januarie 2026. Sanet is geskok oor 'n enorme geskenk wat sy ontvang. Wonder van wie en waar dit vandaan kom. Skalk en Leandri stry oor die toekoms van die familie, kan ons dalk ook 'n taspak vir Skalk en hom iewers vir see toe pos. Gys se vraag oor haar man roer 'n ontstellende herinnering by Joanna. Hier kom groot moeilikheid met 'n hoofletter G. Woensdag 7 Januarie 2026. Henry help vir Juvan, Leandri begin met die bemarking van heel atleet. Hooplik is dit 'n sukses vir hulle. Skalk herinner Marco dat hulle beter af is en 'n mens kan aflei dat hy seker praat van Leandri. Pam raak nuuskierig oor die dood van Joanna se man. Donderdag 8 Desember. Gys en Joanna maak hulle besigheid amptelik. Leandri probeer weer kontak maak met Marco. Dink julle mini Skalk Marco sal nog die lig sien oor wie en wat sy pa regtig is? Ons hoop so voordat dit ook te laat is. Heel atleet ontvang positiewe terugvoer na Tussen Kos en Siel. Letty droom van 'n reis na Rome. Doen ons nie almal nie. Dis jou diepe waters voorskou vir 5 tot 8 Januarie 2026. Laat weet my in die kommentaar of julle hoop dat Marco se oë sal oopgaan, druk Pam haar neus in waar dit nie hoort nie en wat se geskenk kry Sanet.